dat dit kos werk. Dit kos, Engelsman sal sê effort, sê vir jou langs jou effort. Is jy bereid om die werk in te sit? Want as jy nie bereid om die werk in te sit nie, gaan jy nie die oes sien nie, gaan jy nie die oes kan verwag nie. Jy moet die werk in sit om die grond voor te berei. Ek wil vanoggend begin en skus ek is 'n bietjie haastig en ons het baie tyd opgeneem, maar dit is belangrik mense, dit is deel van kerk. Maar ek wil vanoggend begin met 'n reeks wat ons die volgende 3 weke hierna nog weer gaan besig wees as die Heilige Gees so lei en toelaat. En ek wil praat oor die beginsel wat reg deur die woord raak gesien word van die begin van die skepping af. Beginsel waar op die koninkryk van God gebou word of in funksioneer en waar wat in elke aspek van ons lewe 'n impak het. En dis die beginsel wat hy vir Noag gesê het na die vloed, toe sê hy van nou af sal dit saaityd en oestyd wees. Alles in die lewe gebeur uit saai en maai. En is nodig dat ons die beginsels verstaan en die konsep van saai en maai verstaan. Sodat ons in die wanneer ons geskool word oor saad en oor die oes, dan weet ons hoe om 'n oes te verwag. Maar as jy nie geskool is nie, weet as jy gaan boer, jy kan nie net gaan boer en dink ag, kom ek vat 'n paar saadjies, dan ek het volgende paar sade gebring. Gou daai uit my voeltjies se hok gesteel. Koop hy survive vandag. So ek gaan dit sommer net hier op die boks sit. Ek ken nie al die sade nie, maar ek van hulle lees ek weet is 'n sonneblom saad. Nie veel kan inzoom nie, maar vertrou my, dis 'n sonneblom saad. En hierdie ene dink ek is 'n koringsaad. Is baie klein. Saadjies. Ek dink meeste van julle kan dit nie sien nie, behalwe dis kom jy moet voorsit in die kerk. Is 'n koringsaad. En iewers het ek 'n mieliepit geheel ene tussen die hoenders gaan soek vanoggend. Ek het 1 gekry wat hulle vir my gespaar het. Ons het 'n hele animal farm. So hier's 'n mieliepit. Jy het almal al mieliepitte gesien. OK. So dis nog ons kan nou baie saad nou. Een ding van 'n mieliepit is om op 'n warm plaas dan verander hy. Ek sê groen nie daaroor preek nie, maar party mense moet partykeer op 'n warm plaas gesit word dat daar 'n bietjie verandering kan kom. Dis net so preek, ek gaan ekstra offergawe, dis net so op die sideline, dis nie deel van my. Hey, so. Goed, maar volgende wil ek die fondasie net lê en ek wil praat oor saadbeginsels. Wat ons moet verstaan van saad. Daar's 'n paar saadbeginsels voor ons verder aangaan want volgende week wil ek kyk oor die saai en maai beginsels in verhoudings. Hoeveel van julle weet verhoudings in jou lewe speel 'n baie groot rol? Jy kan niks in die lewe doen sonder verhouding met ander nie. En ons het verskillende verhoudings, verskillende dinamikas in verhouding, huweliksverhoudings, ouer-kind verhoudings, kollegas, familie, vriende en kennisse wat jy verhoudings mee het. So volgende week baie sterk op dit fokus, die saai en maai beginsels binne in verhoudings. Die week daarna gaan ek kyk na die geestelike beginsels van saai en maai in my geestelike lewe. Wat is die saai en maai beginsels in my geestelike groei en die ervarings en die oes wat ek wil beleef geestelik? En dan die laaste week, as die Here wil, gaan ons dan praat oor die finansiële sy van ons saai en maai beginsels. Want mense moet geskool word en geleer word. As jy die beginsels wil beleef, of as jy die resultate wil beleef, moet jy die beginsels ken. En ek gevolg net 'n paar fondasiepunte oor saadbeginsels neerlê. En is nodig dat jy die fondasiebeginsels ken, sodat ons verder kan aangaan oor die saai en maai beginsels en wat die resultate gaan wees. Want hierdie beginsels en saadbeginsels gaan in elkeen van hierdie aspekte van jou lewe en verhoudings, geestelik, finansieel, gaan dit 'n versekerde rol speel. So, die eerste vraag is, wat was eers, die hoender of die eier? Ek kan maar saam praat, dis 'n vraag wat almal vra, maar ek dink my logika sê, dat moes eers een hoender gewees het, ok. So wat was eerster, saad of vrug? Ok, nou het ek 'n paar mense verwar, want julle is nou by die hoenders vasgehaak, want eiers is die skaarste in die land, so nou wil ons weet waar is al die hoenders. Ok, maar ja, mense, kom ek lees vir jou, die beginsel van saai en maai,
begin al reeds in Genesis hoofstuk 1. En als een paar goed wat ek en jy moet verstaan rondom hierdie beginsel. So die eerste ene, wanneer ons praat oor saai en maai, wat het jy heel eerste nodig? Saad, hallo, jy het saad nodig. Kijk, waar krijg ons saad? Waar kom saad vandaan? Genesis 1 vers 11 is die skepingsverhaal. Hy sê, God het gesê, laat die aarde voortbring, grasspruitjies, plante wat saad gee, en bome wat volgens hulle soorte vrugte dra, waarin hulle saad is, op die aarde, en dit was so. Die aarde het voortgebring, grasspruitjies, plante wat saad gee volgens hulle soorte en bome wat vrugte dra, waarin hulle saad is volgens hulle soorte, toe sien God dat het goed was en het was aand en het was morgen die derde dag. So op die derde dag het hy die plante vir ons geskapen. Na dit het hy eerst die dieren geskapen. Hoekom? Want wat het die dieren nodig? Kan die dieren oorleef sonder plante? Nee, God weet wat hy doen. As hy skep, weet hy wat hy doen. As hy bezig is in jou leven, in my leven, weet hy wat hy doen. En sy orde is reg. Sy orde is beter as jou orde en as my orde. En in elk geval, die eerste ding wat God doen, wanneer sy teenwoordigheid, wanneer hy inkom in jou leven, nou, Genesis 1 vers 1 sê, laat daar lig wees. En daar was lig. Want die aarde was woes en leeg. Er was nie mekaar spul. Daar was nie orde nie. Die geest van die Here het gesweef op die aardbodem. Maar er was nog steeds, met die geest van die Here, was daar wanorde. Was daar nog geen skepping nie. Wat doen God? Hy laat sy woord vry oor die aarde. Want hoe gebruik ek woorde? Ek maak my mond open en ek sê iets. Mans, hier is een goeie huweliks tip. Al die dames sê amen, as hy net sy mond oopmaak en wil sê. Is die paar mans wat in die moeilikheid is, ek so hoor die hardheid van die amens. Jy sien, God het gesê, wat het God gesê? Toe hy sê, toe los hy, toe laat hy sy woord vry. En toe die woord vrygelaat word, en nou hier is die aardbol, woes en leeg, die mekaar spul, gees van die Here sweef op die aarde, maar toe die woord gecombineer word met die gees, toe is daar skepende kracht. Hoe is ek en jy gewederbaar? Deur die woord en die gees. Jy het die woord van God gehoor en die Heilige Gees het die woord van God bevrug. Hoe het Maria bevrug geword? En die engel dan al verskyn. En van een woord gegee. Sy is bevrug deur die woord en die gees, en wat het in haar gestalte gevind? Jesus, wat genoem word, Johannes 1 vers 14 sê, die woord het lewend geword en tussen ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou soos enige gebore seun van God. So, daar skepende krag, God sy skepende kracht is die combinatie van woord en gees. Dus ek om het so belangrijk is, om nie net, want woord sonder gees het nie skepende kracht nie, en gees sonder woord het ook nie skepende kracht nie, dis die dynamika van albei. Daar is baie mense wat vol kennis van die woord is, maar geen gees het nie, en is mors dood, want daar is nie skepende kracht nie. Wedergeboorte is in jou leven plaasgevind, wedergeboorte praat, om wedergeboorte te word, die woordje om direct gaan vertaal, dit is so sekere species, as jy sekere dieren, val seedieren, soos die geitjie ook, wat as hy stert afgekap word, wat gebeur? Hy word weer geskep, to be recreated, dis to be born again is to be recreated. God het een werk in jou binnenste kom doen, hy het een nieuwe skepping in jou gedoen, hy het iets weer herskep wat verlore geraak het, en dat een geestdimensie verlore geraak met die sondeval. So God stuur sy geest en sy woord, ek en jy aanvaar die combinatie van dit, en die wedergeboorte, dis ook wat hy sê, dat ons is nieuwe skepsels. Dat is iets niets wat in jou geskep is, en God kom skep in jou deur die woord en die geest, en dis sy skepende vermoe wat in ons in beweeg het, en iets niets kon doen het, so dat jy nie meer kan wees wie jy was nie. Die woord sê die besnijders of onbesnijders het nie meer kracht nie, maar een nieuwe skepsel, want die gaan die koninkryk van God beerwe.
nuwe skepings. 'N nuwe skepsel wat wedergebore is deur die woord en die gees en wat deur die bad bevestig is, die bad van wedergeboorte. Dis die doop, want nou jy sterf. Ons het laasweek mense hier gehad wat ons gepraat het oor herlewing. En dit is opgewonde maak, ek sal heeldag vir hulle sit en luister net na die stories van herlewing. En dit maak my so lus om te sê en opgewonde as die Here dit daai tyd kon doen, wat keer om? Is ons gereed vir herlewing? Is jy gereed vir herlewing? Miskien net 'n bietjie stilstaan met die woord herlewing. En ons het al baie gesprekke en om tafels en kerk tafels en pastore tafels het gepraat oor herlewing, want ons praat altyd van herlewing. En ek wil die herlewing definieer dat dit te vergelyk met 'n ander woord wat ons noem oorlewing. Die Engels praat van survival, dis oorlewing, of revival, dis herlewing. So oorlewing beteken jy het amper nie gemaak nie, maar jy het dit gemaak. OK? Jy het amper nie gemaak nie, maar jy het dit gemaak. Herlewing, revival, as jy dit in my kiet, wat jy resurrected. Jy het dit nie gemaak nie, want jy sien, is onmoontlik om herlewing te beleef as wanneer jy sterwe plaasgevind het nie. Dit is onmoontlik, want herlewing beteken dis weer nuut van vooraf begin lewe. Dis weer nuut geskep. Dis nie 'n plek van oorlewing nie. En die Here wil ons uit 'n gedagtegang van oorlewing uithaal, want hy het ons nie geroep vir oorlewing nie, hy het ons geroep vir herlewing. Maar dit kos 'n prys. En dis hoekom ek 'n paar beginsels hier oor die saad beginsels. God is die voorsiener van saad. Hy het die plante gegee. En hy het vir ons die saad verskaf uit die plante uit, want die vrug dra die saad, of baie keer is dit nou nie 'n vrug nie, hang af wat se plant dit is, maar die ek meen hierdie sonneblom saad, hy word éventueel lyk hy beter as wat hy nou lyk. Hy word 'n mooi sonneblom. Maar die blom met die groot kop, jy weet nou nie wat 'n sonneblom is nie. En binne hom is al hierdie saadjies. So daar's 'n transformasie wat plaasvind, maar God is die voorsiener van saad. Jy het eerstens, as jy die saai en waai beginsel wil toepas in jou lewe, moet jy seker maak jy het saad en jy moet weet wie's die bron van saad. God is die bron van saad. Hy's die voorsiener. 2 Korintiërs 9 vers 10 sê en mag hy wat saad verskaf aan die saaier. Aan wie gaan God saad verskaf? Andy? Dink jy God gaan vir iemand saad gee wat nie bereid is om te saai nie? Want ek kan hierdie saaitjies vat en ek kan op hierdie boks sit en ons kan vir die volgende 3 weke hulle dop hou. Kyk of iets sal gebeur. Gaan iets gebeur? Dit gaan jou naderhand irriteer. Kan jy net die boksie van die verhoog afval en die saaitjies wat so klein is wat ons nie kan sien nie? Want God verskaf aan die saaier en ons moet verstaan die rol van die saaier. Waar pas ek en jy in by hierdie beginsel van saai en maai? Want voordat dit 'n oes kan oplewer, is daar 'n paar dinge wat moet gebeur. En jy met jou saad wat jy het ken. Waar kom die saad vandaan wat jy besig is om te saai? Want God alleen voorsien die saad nie. Daar's goeie en daar's slegte saad. Onkruid het ook saad. En jy moet seker wees dat jou bron van saad reg is. Jy moet jou saad erken, jy moet weet waar jy jou saad vandaan kry, sodat jy die regte saad kan saai, want wat is die realiteit van die saad wat jy saai is? Net dit wat jy saai, net dit. So as ek nou hierdie sonneblom saad saai, gaan ek die mielies verwag. Nee, ek verwag 'n bak lemoen. Nee. Jy verwag 'n sonneblom. Dis wat jy verwag. Maar dis wat hy sê. Hy sê Galasiërs 6 vers 7 tot 8. Moenie dwaal nie. God laat hom nie bespot nie. Want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Hy wat in sy vlees saai, sal hy die vlees verderf maai. Maar hy wat in die gees saai, sal hy die gees die ewige lewe maai. So dis die eerste beginsel van saad is, jy het eers saad nodig.
Jy moet weet waar kry jy saad vandaan, jy moet die regte bron van jou saad hê, die regte saad van by die regte bron kry. God moet jou bron van die saad in jou lewe wees en sorg dat jy weet dis die regte saad, want daai saad wat jy gaan saai, gaan opkom en dit gaan jou oes wees, want jou oes word bepaal deur jou saad wat jy gesaai het. Ken jou saad, maar wees ook bereid om te saai. Tweede beginsel, tweede saad beginsel, eerstens met die eerste saad, die tweede beginsel van saad is, versaad om te doen wat hy moet doen, en dis waar herlewing inkom. Saad moet sterf. As ek daai saadjie in die grond sit, hy gaan eers dood. Voordat hy kan ontkiem, en die natuurlijke proces sy gang moet gaan, moet hy eers sterf. 1 Korintiërs 15 vers 36, hy sê, dwaase mens, wat jy saai, word nie levendig, as het nie gesterf het nie. Nou, ek praat oor saadbeginsels, en alles in ons leven is gebaseer, ons geloofswandel, op die saai en waai beginsels. Jesus maak een stelling aan sy disciples, een uitdagende stelling, een stelling wat ek en jy nie kan ignoreer nie, vir ons wat disciples van Jesus wil wees, en ek hou van ons kinderkerk, wat hulle self noem disciplemakers. Wat Godse opdrag aan sy kerk is, kry mense om in Jesus te glo, dat hulle Jesus kan bely. Is dit genoeg? Nee. 80% van ons land, meer as 80% bely Jesus. Maar is die land met die meeste geweld ter wereld. Is het genoeg om Jesus te bely? Nee, ek en jy is geroep om disciples te wees. Dat is een disipel, dat is een leerling. Iemand wat gevormd word, iemand wat lering, bereid is om lering te ontvang, iemand wat bereid is om gecorrigeerd word, iemand wat bereid is om toegerust te word, iemand wat bereid is wat een leerbare geest is, geest het, anders kan jy nie groei in die koninkrijk van God nie. Hier is Jesus vir sy, so sê Jesus vir sy disciples, as iemand achter my aan wil kom, nou moet jy enige gevoel een kant te sit, want hier is nie gevoelens of emoties hierby nie. As iemand achter my aan wil kom, wie van julle het die besluit gemaakt in jou leven om achter Jesus aan te gaan? Oké. Okay. En sy is realiteit. Moet hy, of sy, om self verloon, sy kruis opneem, en my volg. Want elkene, wat sy leven wil red, sal dit verloor. Maar elkene wat sy leven om my ontwil verloor, sal dit vind. Dit is nogal een skrif om te herkou. En jezelf mee uit te daag. Hoeveel en wat het jy opgeoffer? En verloon om Jesus te volg? Want nou hierdie Christen idee en geloof is een wonderlik en een goeie en een opgewonde idee. Een idee van genade en idee van hoop. Maar het kost een prijs. As die saad nie sterf nie, kan hy nie die oes verwag nie. Hy moet eers sterf. Jy sê, ek en jy wil graag geestelik groei. Ek nie van jou nie, maar ek wil graag geestelik groei. Jou groei word bepaal deur die mate van jou opofferings. Johannes' disciples het om te gekom op een stadium, dis in Johannes die doper, en hulle was baie bekommerd, want hulle bediening was bedreig geweest, en hulle sê, Johannes, ons het een probleem, Jesus en sy disciples doop meer mense as wat ons doop. O, het is een probleem, jy gesien, die kerk is groter, hulle bou nou een groter gebouw, jy het gesien, dit is amper die effect, van, wat nou, ons lidmate gaan ook soet of nie, hulle was bekommerd, hulle het bedreig gevoel. Weet jy wat sê Johannes' sy disciples? Sê, weet jy wat? Hy moet meer word, en ek moet minder word. Hy bou sy kerk.
Sien, soms is ons te veel gefokus op ander, soms is ons te veel gefokus op die wereldsomstandighede, maar als je op een plek komt dat je sterft in jezelf, dan is het makkelijk om die geestelijke beginsels te maaien in je leven. En ons sal bykie meer kyk oor geestelijke beginsels oor 2 weke van nou af, maar een van die geestelijke beginsels, dat het is onmoontlik, menselijk onmoontlik. Kan ek vanoggend het vir jou sê, menselijk is het onmoontlik om te vergewe. Dis nie menselijke vermoe nie. Genade is een goddelike vermoe wat in ons gedeponeer wordt. Die enigste tijd wanneer het moontlik is om te vergeven. En ek praat uit baie jare ondervinding en beradings en kursus wat ons aanbied. Die enigste tijd wanneer jy die resultaat en die oes van vergifnis sal maai, is wanneer jy sterf in jouself. Dis die enigste manier om vrede te maak met ander, as jy bereid is om te sterf in jouself. Dis een van die geestelike beginsels en die oes wat ons beleef geestelik, wanneer ons op die plek kom, wat ons besef, maar saad, die saadbeginsel vanoggend is nummer 2, saad moet sterf. Ek moet eerst saad hê, maar die regte saad hê, nummer 1, nummer 2 is, my saad moet sterf. Is dit nie mooi wat Abraham bereid was om te doen nie? Die seun waarvan hy so lang gewag het. Here sê, gaan saai jou seun. Gaan saai die belofte. Gaan saai jou nakroos. En Abraham weet ons allemaal was bereid. Hy het as ware eindelijk sy seun geoffer. As God nie ingegryp het nie. Hy was bereid om sy saad te laat sterf. Want hy vertrou God sal nuwe lewe gee. Hy sê dit. Hy sê, ek weet God is in staat om uit die doodheid op te wek. Weet jy wat, jy het dalk alles opgeoffer, jy het dalk alles gegee, of jy weet nie, jy is dalk bang om alles te gee en op te offer. Maar jy sien, jou vertrouwen moet wees dat daar een God is wat lewe gee vir dooie saad. Want ons bereid is om by sy voete neer te lei en te sê, Here, ek verloor myself, it's not about me. Kan ons net eerlijk wees, die siekte van die tyd wat ons in leef, dat die mens het sy eie God geword? Hulle wil vir God voorskryf, wanneer en hoe dinge moet gebeur. Weet, is die hele in die hele kerk, en die hele city, maar as ons praat oor die wereld daar buiten, ne. Die derde punt van saads beginsel, wat, en ek haas myself, is saad het bewerkte grond nodig. Ek kan met die saad vanoggend in hierdie gebouw niks doen nie. Want hierdie grond is nie gereed vir die saad. Saad het bewerkte grond nodig. Hoor het sê hy, Genesis 2 vers 4 tot 5, en hier is deel van ons skepingsdoel, wat jy moet verstaan, ja, God het ons geskapen, heel eerst om met hom in verhouding te staan, maar Genesis 2 verleer ons, bykie meer uiteengezet, hoe die skeping plaasgevind het, en hoe God geskapen het, en hy kom praat hier oor die mens, hoe hy geskapen het, en die dieren, en die plante wat hy geskapen het, maar ek wil lees in vers 4, hy sê, dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde, toe hulle geskapen is, die dag toe die Here God die aarde en die hemel gemaakt het, was daar nog geen struike in die veld op die aarde nie, en geen plante van die veld het nog uitgespreid nie, met ander woorde, nog nie vrug geproduceer of saad geproduceer nie, want, hoekom nie? Hoekom was dit nog nie daar nie? Hoekom het dit nog nie vrug verskaf nie, en saad verskaf nie? Oor een rede, hy sê, het nog nie uitgebreid nie, want die Heere God het nog nie laat reën op die aarde nie, en daar was geen mens om die grond te bewerk nie. En dan Genesis 2 vers 15, hy sê, en Heere, God het die mens geneem, en hy het hom geskapen, en ons weet, ons is geskapen deur God, en toe God het die mens geneem, en hom in die tuin van Eden gestel, om dit te bewerk, en te bewaak. So wanneer jy die saad beginsel, wanneer jy een oes verwag in jou leven, en een oes praat altyd van oorvloed, ons gaan nou daarby uitkom, maar wanneer jy dit verwag, moet jy weet, dit kost een ding. Werk. Dit kost werk. God het nog nie saad gegee nie, God het nog nie reën gegee nie, omdat daar nog nie mense was, wat iets kan doen, wat die saad nodig het nie. Jy sien, God is die verskaffer van saad, maar ons as mens het een rol om te speel in die proces, sodat daar een vrug geproduceer kan word, een oes geproduceer kan word. Ek en jy moet die werk doen. Wat is die werk wat ons moet doen? Ons het nodig om die grond voor te berei, vir die saad. Want die grond bepaal die dinamika van die vrug. Nee, die saad alleen nie, die saad sal vir jou bepaal wat se vrug opkom, maar die grond bepaal die dinamika, die hoeveelheid van die oes.
So God het die mens in die tuin gesit om te bewerken en te bewaar. Sien Prediker 11 vers 4, en ek dis in die boodskap vertaling, hy sê, moenie heeltyd die wind dophou en naar die wolke opkyk nie, want die reën sal op die bepaalde tyd kom, werk liever voluit voort. Die oes kom wanneer ons nie opgee nie. Ons moet aanhou en uithou, want as ons nie verslap nie, wat gaan gebeur, sal ons op die regte tyd, ja, maar ek voel nou nie so lekker nie. Ach, jy weet hierdie World Cup ding, maar jy sê nie wees, kon het nie hou nie. En nou is het nou die cricket ook, en ons het daarom die skaapskeerderij ook gewend, so dit is nou maar ook, en nie weet hulle dit gelees nie, maar arme Nieuw-Zeelanders, ek denk hulle, ons moet met hulle deel met vergifnis dalk, na al hierdie, mens, ons kan die werk vir die saad, kan so beïnvloed word, as ons die emoties toelaat om te heers en omstandighede. Kyk hoe lyk het daar buiten, kyk hoe lyk hier die wereld, hoe moet ek my kinders groot maak, hoe, en gisteravond hoor ek iemand wat sê, nee, maar ek wil nie kleinkinders hê nie, want ek sien uit na kleinkinders, ja, maar ons wil die kleinkinders in hierdie land, in hierdie wereld groot maak, ek sê, excuse, ons het een fantastische land, ons het een wonderlijke land, en Jesus is koning van Suid-Afrika, en ek sien uit hoe ons hulle groot maak. We sien, hoe sien ons dit? Hoe beleef ons dit? Dit kos werk. Dit kos, Engelsman sal sê effort, sê vir jou langs jou effort. Is jy bereid om die werk in te sit? Want as jy nie bereid om die werk in te sit nie, gaan jy nie die oes sien nie, gaan jy nie die oes kan verwag nie, jy moet die werk in sit om die grond voor te brei. Die Hebreërskrywer skryf van die kerk, hy sê, weet julle wat, die wat nie, nou die briewe was in die kerke geskryf in die Nuwe Testament, om orde in die kerk te skep. En natuurlijk was daar mense in die kerk wat dit gemakkelijk gehad het, en hulle het agteroor gesit, want hulle het ons alles onder mekaar gedeel, en vir mekaar voorsien, en mekaar gesorg, en het was heel lekker geweest. En een paar ouens het nou weer hier een geleentheid gesien, en sê, oh, dis een lekker holiday hierdie, die kerk voorsien, en allemaal bring hulle goeders so, ek sit achteroor, en allemaal sal sorg dat daar brood op my tafel is, en die skrywer van die Hebreërs skryf vir die kerk, hy sê, die wat nie werk nie, mag nie eet nie, want hulle het parasiete geword, wat is een parasiet, en wat nie sy deel bring nie, maar hy wil van die energie en die lewe tap. Ek het ongelukkige beginsel in my lewe as iemand, en mense wat bereid is om te werk, een karwag of enig iemand wat te werk doen, ek gee enige tyd, vir ek saai enige tyd in hulle lewe, want hulle is bereid om te werk, maar iemand wat staan, en nie werk nie, moet ek vir hom gee? Elke keer as wat ek vir hom gee, dan kweek ek sy bedelaars mentaliteit. Die Bybel sê, die wat nie werk nie, mag nie eet nie, want jy sien, daar is 'n vervulling, ek en jy is geskape om te werk, ek en jy is geskaap om die grond te bewerk, daar is vervulling in werk wat afgehandel word, kan jy dit net beaam vir oggend, as jy een taak vir, as jy iets doen, is daar by die werk, as jy daar wegstap, en jy weet, jy het jou werk vir die dag klaar gedoen, man, jy gaan lees om maar lekker in slaap die aand, want my werk is afgehandel, my werk is gedoen, ons as mens is deur God so geskaap, ons is geskaap om hierdie aarde te bewerk en te bewaak, as jy laat ons nie moeg word, Galasiërs 6 vers 9, laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons saai as ons nie verslap nie. So in al die aspekte, in ons verhoudings, in ons geestelike lewe, in ons finansies, ons moet nie verslap nie. Nou hier is die saad beginsels wat oorspoel my elkeen van daar die facette van ons lewe. Hy sê, laat ons nie moeg word nie, want ons sal maai as ons nie verslap nie. Natuurlijk leer Jesus ons, terwijl die gelykenis van die saaier vir ons leer en vir ons vertel, en vir sy disciples vertel, wat een baie belangrike gelykenis is, want hy sê, as jy nie hierdie gelykenis verstaan nie, kan jy geen ander gelykenis verstaan nie. So is belangrijk om hierdie gelykenis te verstaan, nou ek het nie die volgende tyd nie, gaan lees dit self, Matteus 13, Markus 4 en Lukas 8, in hierdie drie evangelies word hierdie selfde gelykenis vertel en vir ons geleer, maar die kort en die lang is, daar is vier types grond, en ek en jy moet weet, daar is vier types grond, dit is die grond van jou lewe, hoe die conditie van jou hart lyk, van daar die grond, daar die conditie van jou hart, van jou lewe, gaan die oes bepaal, dis die saadbeginsel, hoe lyk die grond, want nou, eerstens moet ek saad hê, tweedens moet ek my saad identificeer, derdens moet die grond bewerk word, en dis nie Godse verantwoordelikheid nie, hy het sy verantwoordelikheid gedoen, hy gee die saad, my verantwoordelikheid, jou verantwoordelikheid is, ons moet die grond voorberei, in jou verhoudings, in jou finansies,
In jou geestelike lewe moet jy die grond voorberei. Eerstens kan daar of harde grond wees. Dis die wat geen vrug dra nie, want die Satan kom steel dit. Dis te kliphard. Die grond is hard. Die saad kan nie indring en wortel skiet nie. Die tweede is natuurlik rotsagtige grond. Dit kan grond wees wat ja, die saad kan indring, wortels, maar hy kan nie eintlik wortel skiet nie, want is te oppervlakkig. Daar's geen diepte nie. Die woord sê hulle het geen wortel in hulle nie. As jy verdieping nodig het, as jy oes nodig het, jy het die diepte nodig. As jong mense sal sê, sure, dis diep. En die meneer het altijd my dogter, sy was op hoërskool gewees, en as mense kom met die gezegd, oh, dis diep. Sy sê, papa, weet jy wat, ek dink as mense vlak is, is enig iets vir hulle diep. Ons moet diepte hê, dan moet daai grond moet voorberei wees. Hulle sit die ploeg in die grond om die rots en die klippe uit te haal. Jy kan nie net op enige grond gaan saai nie. Jy kan nie volgende die sit en dink die saad van die woord wat volgende vir jou gegee word, want ek gee vir jou saad. Elke keer as ek die woord vir jou gee, is dit saad wat in jou lewe gedeponeer word, maar as daar rotse is en is oppervlakkig, gaan dit vinnig verdwyn, want dit is net tydelik. En het kwijn weg, want daar die grond is nie reg nie, dit het geen wortel in hulle self nie. Dan is daar natuurlijk die grond wat vrugbare grond is. Maar is nie skoon grond nie. Want jy sien selfs die dorings groei net in vrugbare grond. So jy het nie net vrugbare grond nodig nie, jy het grond nodig wat deurgewerk is en skoon gemaak is en gesuiver is van alle onkruid. Want jy kan saai en hy saad kan indring en het lyk soos goeie grond en het lyk soos vrugbare grond en hy kan wortels skiet en hy kan begin opgroei, maar dan kom die dorings en het verstik die saad dat het nie oes kan opleveren en daar die saad is twee goed. Die sorge van die lewe en die rykdom van die lewe. So jy kan volgende die sit en jy kan die woord ontvang, jy kan die uitstap, en die woord kan begin, jy wortel skiet, en begin opgroei en opgroei, maar dan skielik, kyk jy in die omstandighede, soos Petrus naar die golwe gekyk het, en begin sink het, en dan die volheid kon stap, soos hy moes nie. Jy sien, laat ons toe, dat die omstandighede van die wereld, en die vreesachtigheid, en die sorge, en die rykdom, daar die woord kom verstik, so dat ons die vrug kan oplever nie. Jy sien, ek en jy het nie vrugbare grond nodig, nie, ons het goeie grond nodig. Vir die saad, want die saadbeginsel, die saad het goeie grond nodig. Hoe lyk goeie grond? Is grond wat sag is. Die hardheid van my hart het ek nie gedeel. Dinge van die verlede het ek nie gedeel. En ek toegelaat dat God in my hart werk en indring. Is grond sonder rotse, sonder klippigheid. Wat nie meer oppervlakkig is, maar wat in die diepte van die woord indelf. Dis saad wat kan wortel skiet. Goeie grond is grond sonder dorings. Maar die rykdom en die sorge van die lewe, nie meer die saad verstik nie. Dis goeie grond lyk, nie net vrugbare grond nie, goeie grond. En dis hoe jy ontvang, dis die saad, dis die beginsel van saad in jou lewe, is jy het die saad, God voorsien die saad, jy met die grond bewerk en jy met oplet, is my lewe en is ek en my menswees en my geestelike wandel en in my verhouding en my huwelik en my kinders en my finansies, is daar dalk 'n gedeelte wat ek tog, die woord dring nie in nie. Of is daar een gedeelte waar die woord indring, maar het is maar net tydelik, en ek het sondagochtend nog fijn, en sondagochtend fijn, maar maandag dan het ek al klaar weer vergeet van wat die woord was op sondagochtend, want ek het om nie toegepas in my leven nie, of is ek opgewonde, is ek so vir die week opgewonde, en dan kom die einde van die maand, en ek raak weer bekommerd oor die rekening wat betaal moet word, en dan word die woord weer verstik, en ek lewer geen vrug op nie. Of is het goeie grond om te sê, ek vertrou God, my grond is voorberei, en aan die laaste punt, saad het water nodig. Saad het water nodig. Eerste beginsel, ons het saad nodig. Tweede beginsel, God gee die saad. Tweede beginsel, saad moet sterf. Derde, saad moet, die grond moet bewerk word. Dit is ons verantwoordelikheid. Wie versien die water? It's amazing. Twee derdes van die proces doen God sy deel. Ek en jy het eintlik net een deel, en dis die grond wat voorberei moet word. God versien die reën. God voorsien die reën vir jou saad. Ek wil jy vat na Jesaja toe.
Dit is een baie interessante gedeelte wat God praat oor die reën wat hy sal voorsien. Maar daar is eers iets wat moet gebeur voor die reën vir jou saad sal ontvang. En ek dink dit is deel van die proces waar die grond voorberei moet word. Jesaja 30 vers 19, jy volk in Sion, jy wat in Jerusalem woon, jy hoef nie meer te huil nie. Die Here sal jou genadig wees as jy na hom roep om hulp. Hy sal jou gebed verhoor sodra hy dit hoor. Die Here het jou honger en dors laat ly, maar hy wou jou leer. En hy sal hom nou nie meer afsydig hou van jou nie. Jy sal self sien dat hy die een is wat jou leer. Wanneer jy die regte koers verlaat, sal jy agter jou 'n stem hoor sê, hier is die pad, loop hier langs. Dan sal jy besef dat jou afgode, jou beelde, wat jy met silwer en goud oorgetrek het, onrein goed, en jy sal hulle weggooi, soos een mens een smerige lap weggooi, en jy sal sê, weg met hulle. Ek wil sê, hier is net fysische afgode in ons leven, hier is juist die bekommerisse, en die rijkdom wat verteenwoordig word. Jy sal het weggooi, sê weg met hulle, dan eers sal die Here reën gee op die saad, wat jy in die land gesaai het, ek sal jou grond kos vir jou en sal jou grond kos vir jou lewer, wat ryk en voedsaam sal wees, jou kleinvee sal wei, en in 'n uitgestrekte grasveld, sien God, verskaf reën, wanneer die saaier reageer op sy stem, want sonder die reën, gaan die saad net dor in die grond bly lê. En is die reën van sy gees, wat oor ons skiet, maar het kos 'n bekering, 'n wegdraai, en aan sy stem te luister en sê, hoor, hier is nie die pad vir jou nie, hier is my pad vir jou. En wanneer ek draai op die pad wat God vir my bestem het, die pad van bekering, die woord van bekering beteken, ek draai weg van die verkeerde pad en ek draai reg in die regte rigting in, dan sal hy die reën gee, en wanneer ek die reën beleef, kan ek uitsien na die oes. Dan skies ek nou nog sê die laaste punt, maar die laaste punt is, die vrug is altyd meer as die saad. Die vrug is altyd meer as die saad. Natuurlik wanneer ek die regte saad met die regte grond en die reën beleef, sal die oes veelvuldig wees. 1 Korintiërs 15 vers 37, is die wat jy in die grond sit, is nie die plant wat gaan groei nie. Ek sit nie die mieliestronk in die grond nie. Ek sit nie die sonneblom in die grond nie. Ek sit die saad in die grond. Gaan die saad opkom as saad? Nee, hy kom op as 'n plant wat die vrug produseer of die blom produseer. So dit wat jy saai gaan, en as jy die regte saad het, gaan dit vermeerder, veelvuldig, want dis die beginsel van saad. Saad kom nooit op in sy oorspronklike vorm nie. Hy kom op as iets niets, want hy het eers gesterf. Dis herlewing. As jy dan gee God daaraan nuwe liggaam, precies soos hy dit bepaal het, van elke soort saad groei daar 'n ander soort plant. So saad wat jy saai, gaan altyd anders te lyk, en beter lyk, en meer lyk. Dan sê Matteus 13 vers 23, hy sê, by wie op die goeie grond gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en verstaan, wat dan ook vrug dra en oplewer, die een 100, die ander 60, en die ander 30-voudig. So as jy graag in jou lewe, in jou verhouding, met ander mense, veelvuldige oes wil beleef, 100, 60 of 30-voudig. Laat jou uitnooi vir 'n pad wat ons sal stap die volgende 3 weke, en beginsels gaan neerlê in elke een van hierdie aspekte, sodat die grond vir daardie saad voorbereid kan wees, en jy die oes kan verwag wat God graag vir jou wil gee. Hy is die een wat die oes gee, hy is die een wat die oes bepaal, maar ons moet weet wat is ons rol om te speel. So kom ons stap hierdie journey saam, en ons sien uit, want dan nou net, die Here het my woord gegee, ek jou herinner in die woord, en ek sluit hiermee af, 2024, gaan 'n interessante jaar wees, winde van verandering gaan kom,
Maar vir die wat voorbereid is, gaan het goeie verandering wees. Vir die wat nie voorbereid is nie, gaan het tragies wees. En God roep ons om onszelf voor te bereid. Dis ook wat ek hierdie reeks wil doen, zodat jy jou grond kan voorbereid. En die saad in die grond kan sit, zodat jy die oes kan beleef in die nieuwe jaar. Dis deel van jou voorbereiding, en deel van ons geestelike voorbereiding, het ek ook gevoel, Heere roep ons van een week van gebed, dat ons nie die jaar sal begin nie, maar ons jaar sal eindig ter voorbereiding vir die nieuwe jaar. So van die 3 december tot die 8 december, daar die eerste week van december, het ons een gebedsweek, en ons sal julle baie meer inligting gee, soos alles uitgeklaar het, maar het gaan van die Sondag tot die Saterdag wees, wat ons een gebedsweek, en het gaan nou een routinebasis seker wees, wat ons mekaar gaan aflos in gebed, maar ons wil intens intree, en ons wil saai in die grond van 2024. So ek wil jou uitnooi dat jy saam jou tye en jou datum sal uitsit. Ek weet die eksamentye sal die meeste verby, so daar is nie baie verskonings nie, en skryf by jou vakantie bietjie later as jy nou dit al beplan het. Want dit is belangriker om jouself geestelik voor te brei, as om op vakantie te gaan. Dit is nodig om vakantie te gaan, op die regte tyd. So kerk, kan hulle jou volgende, het jy saad, God sal voorsien. Is jy bereid om te sterf? Is jy bereid om jou tyd op te offer? Jouself op te offer? Vir jou verhoudings, vir jou geestelike groei, vir jou finansies. Is jy bereid om te werk, om die grond voor te berei? Is jy bereid om God te vertrou en te doen wat nodig is, sodat jy die reën kan ontvang? Dalk wegdraai van sekere dinge in jou lewe, ophou met sekere dinge in jou lewe. Gewoontes wat nie in lyn is met wat God se plan is vir jou as saaier in sy koninkryk nie. En sien jy uit, en het jy die geloof om veelvuldige oes te verwag. Mag die Heilige Gees die naprediker wees. Kom, ons sluit ons so net op ons sit. As jy volgende die sit, wil ek afsluit, en jy sê, Here, ek het nodig om die beginsels van saai en maai en die saadbeginsels in my lewe te begin aanwend en u te vertrou. Daar's 'n paar regstellings, daar's 'n paar veranderinge. Ek het nodig om my ore oop te maak vir u stem wanneer ek dalk die pad byster geraak het. Here, vanoggend vra ek, help my. Help my om my lewe te belyn, om 'n goeie saaier te wees in die koninkryk, sodat ek 'n goeie oes kan verwag. As dit jy is volgend, moet sê, Here, hier is ek. Ek kom lê myself neer. Here Jesus, ek sal myself verloon en my kruis opneem, sodat ek 'n goeie saaier in die koninkryk kan wees. As dit jy is volgend, nie nou wees, sit net die hand opsteek, en ek wil graag vir jou bid, en sê, Here, I'm laying down myself. Ek is bereid om te sterf. Dink mooi. Dink mooi. Vader, dankie dat hierdie 'n boodskap is, Here, wat vir ons hoop gee in die toekoms. Here, is soos 'n boer saai in 'n land en uitsien hoe dit uitspruit en opgroei en 'n vrug oplewer. Here, ek kan net dink hoe opgewonde 'n boer is voor 'n oestyd om net die resultaat te beleef van daardie saad wat in daardie grond gesit is. Here, dankie vir hierdie beginsels, hierdie saadbeginsels, Heilige Gees, herinner ons en help ons om hierdie beginsels toe te pas. Vader, dankie dat u die voorsiener is, maar help ons om saaiers te wees, Here, en die wat dalk nie is waar hulle moet wees, in hulle verhouding met u, Here, en hulle doen en hulle late, en hulle verhoudings met ander, en hulle finansies, Here, en hulle geestelike lewe, en Here, mag hulle wegdraai van 'n pad wat u nie vir hulle bestem het, Here, mag hulle terugdraai na dit wat u vir hulle bestem het, Here, die pad wat u vir hulle uitgebaan het, Here, help ons om terug te keer op daardie pad, en te reageer op u roepstem, sodat ons u reën, u seën kan beleef, wat die saad en die opbrengs van die oes sal beïnvloed. Vader, ons onderwerp ons self aan u. Here Jesus, help ons deur die krag van die Heilige Gees om onsself daagliks te verloon, ons kruis op te neem en u voluit te volg met alles wat in ons is. Kom seën hierdie saad van hierdie woord in elke hart. Mag dit wortel skiet, opgroei en vrug oplewer, Vader. Dit bid ons in Jesus Christus naam. Amen.